Goeiedag vriende, luisteraars, kijkers, baie welkom bij hierdie week so denkens. Woensdag aand om 7:00 het ons die as woensdag diens. En dit is dan die begin van die leidingstyd in ons gemeente en in die kerk van die Here Jesus Christus. Ek gaan vir jou ook vra dat jy as agtergrond van hierdie week so denkens ook Lukas 9 gaan lees. En dan 2 Petrus hoofstuk 1 vanaf vers 16. Vriende, dit is die verhaal van die berg van verheerliking. Ek en jy moet onsself in hierdie verhaal gaan inleef. Ek en jy as lesers en hoorders word dan nou die oor en die ooggetuies van hierdie gebeure. Verbeel jou dan nou die volgende situasie en scenario. Lukas sê, Jesus neem van sy disippels om te gaan bid. En ons weet, op die berg is daar nou Jesus, en dan Petrus, en Johannes, en Jakobus, en dan sluit Elia en Moses ook later by hulle aan. Terwyl hulle op die berg is, is daar wolk. En vanuit die wolk hoor hulle 'n stem. Dit is God se stem. En hulle hoor hoe duidelik hoe God se stem met hulle praat. En hy praat met hulle oor Jesus en hy sê vir hulle, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Nou liewe vriende, ek en jy moet vir 'n oomblik ons in hierdie verhaal inleef. Die seun was die verlengstuk van die Vader, dit is hoe die antieke mens geglo het. So Jesus verteenwoordig die aard in die wese van God. En in 2 Petrus beskryf Petrus Jesus as die morgenster. In die evangelie tradisies lees ons van Jesus as die morgenster. En dan besonder in Lukas 1 met die loflied van Sagaria, waar Sagaria Jesus besing en dan sê hy hierdie morgenster is die een wat die redding bewerkstellig. Hierdie morgenster is die redder, die verlosser. Vriende, ek en jy gaan nou hierdie lijdingstyd in. Die lijdingstyd kan jy die kruis en die opstanding en die hemelvaart en die uitstorting van God se gees nooit losmaak van mekaar nie. Jesus vra vir Petrus, wie is ek? En dan antwoord Petrus, U is die Christus. U is die gesalfde, U is die Messias. En as ek en jy die verhaal van die berg van verheerliking lees, sal ons sien, dit val reg binne Jesus se oproep tot navolging, tot disippelskap. Kan ek vir jou dan nou vra, as die Here vir jou in hierdie dag vra, wie is ek? Dat ek en jy kan antwoord, U is my redder, my verlosser. Amen.